More than a feeling. More than a feeling. Ons praat oor compassion die hele week, soos hier, soos my boetie gesê het, Dries gesê het, is dat die hele week se tema gaan oor compassion. Compassion is a deep awareness of another person's suffering combined with a genuine desire to relieve it, to do something about it. Compassion is more than just feeling sorry for somebody. Compassion word vertaal in 'n verskeie woorde, maar die ene wat ons by bly vanoggend is die woord deernis. Deernis herken iemand se pyn, of dit fisiese pyn, emosionele pyn of sielkundige pyn is. Deernis is wanneer ons sensitief raak vir iemand se stryd. Deernis voel gemotiveerd om te wil help. Deernis is ietsie wat ons teenoor ander wys, maar deernis moet ons ook teenoor onsself kan wys. Om deernis op onsself te hê, beteken dat om onsself genade te bewys. Dit is oukei om foute te maak. Ek is nog besig om te groei. Ek het my bes gedoen. Met ander woorde, om nie so hard op onsself te wees nie. Deernis wys dat ons almal deur lyding gegaan het en dat ons daardeur ook aan mekaar verbind is. As u 'n moeilike situasie deurgegaan het en u kan dit herken in iemand anderste se lewens, dan het u deernis, maklik deernis vir die persoon en u is in staat om vir hom advies te gee of om saam te bid, want u voel sy pyn. U verstaan wat deur die persoon gaan. Kolossense 3 vers 12. Beklee julle dan as uitverkorenes wat van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Maar ek hou van hoe die Amplified dit stel. Colossians 3 verse 12. Clothe yourself therefore as God's own chosen ones. Ons het gister by die Power Hour gepraat. We are the chosen ones. Everybody is chosen, but it's up to them to accept the invitation. Clothe yourself therefore as God's own chosen ones, his own picked representatives, who are purified and holy and well beloved by God himself. Isn't that amazing? By putting on behavior marked by tender-hearted pity and mercy, kind feelings, a lowly opinion of yourself. Jy tel nie jouself op of verhef jouself nie. A lowly opinion of yourselves, gentle ways, patience, which is tireless and long-suffering and has the power to endure whatever comes with good temper. Oh, dis nou mooi in die Amplified beskryf hierdie Kolossense 3:12. So my brother and sister, compassion is a proof of God's presence in our lives. Deernis is 'n bewys dat ons mense deur God se oë sien. Matteus 9:36 sê, "When he saw the throngs, he was moved with pity and sympathy for them, because they were bewildered, harassed and distressed and dejected and helpless, like sheep without a shepherd." Jesus did not see people as a crowd. He saw the individuals in the crowd. He saw individuals with pain and confusion and with need. We see people all the time, but do we really notice them? Ons stap verby behoeftiges. Ons praat met mense wat seer het sonder om dit raak te sien, omdat ons besig is. te besig met ons eie gedagtes, ons eie planne, ons eie programme, dat ons nie die nood raak sien nie. When we carry God's presence, my brother and sister, our spiritual awareness increases. We see beyond outward appearances. We begin to recognize the deeper condition of people's hearts. Jesus sien die stikking agter die glimlag. Hy sien die moegheid agter die roetine. Hy sien die wie verlore is in die skare. Wanneer ons mense deur God se oë sien, sal ons stadig wees om te oordeel. Daar is gewoonlik 'n rede vir gedrag en optrede. Compassion replaces indifference towards people with care. Compassion flows when our heart aligns with God's heart. When compassion flows, God's presence is revealed. Bill Johnson said, when you see people, ek weet nie of hy daar sien, ek moet dit ek hom opgesit, is hy nie daar nie? Bill Johnson, nie gesien nie. Bill Johnson sê die volgende: "When you see people the way God sees them, when you see people the way that God sees them, you will love them the way God loves them." Psalm 145 vers 8 sê, "The Lord is gracious and full of compassion. He is slow to anger and abounding in mercy and loving kindness." Verse 9 says, "The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works, the entirety of things created." My boetie en sussie, die Here se deernis is nie selektief nie. Dit is dieselfde oor almal. Sy deernis vloei uit sy karakter. Dit is wie hy is. Jesus se deernis word nie deur ons verdien nie. Dit is nie beperk nie. Dit kan nie afgemeet word nie. Die Here bepaal nie wie dit verdien nie. Almal kry dit. Die Here wys deernis aan almal omdat sy liefde vir ons nie aan ons werke gekoppel is nie, maar aan sy karakter. We do not need to earn his compassion. We receive his compassion. En hier verskil ons natuurlik as mens. Ons wys maklike deernis aan iemand by wie ons gemaklik voel. We struggle to show compassion when people are difficult, when people are different or have made choices we do not agree with. Then we battle to show compassion. God, on the other hand, extends compassion to everybody. This is where we want to live. This is where we need to live. Showing compassion because we carry the presence of God. God sees the pain behind people's actions. Daai persoon wat so optree, het pyn in sy lewe. Al is dit pyn van kinders wat manifesteer wanneer hulle groot mense is. Pyn van verwerping, pyn van nie liefde ontvang nie, word gemanifesteer wanneer hulle groot mense is. God sees the pain behind people's actions. Hoekom tree hy so op? He extends compassion to the broken, the hurting, and those overlooked by society. Die Here verstaan die wonde wat ander nie kan sien nie. En hy onttrek nie, maar hy staan nader. Omdat ek en u die teenwoordigheid van God huisves, laat ons dit wat God se hart breek, ook ons harte breek. Ons begin verby die sigbare gedrag van mense sien en ons kyk na die diepe behoefte en sien die oorsaak raak. Byvoorbeeld, 'n stoute kind soek moontlik aandag en liefde en nie noodwendig 'n pak slae nie. We no longer respond based on our convenience or our comfort. We respond from His love that's dwelling in us. Compassion cannot be distant. Compassion is active and it is intentional. Jesus did not avoid brokenness, He stepped into brokenness. Jesus would touch a leper that everybody else avoided. He would restore dignity to those that were rejected. He would offer grace to the sinful where others would offer judgment. Deernis staan nie net op 'n distansie en kyk nie. Deernis kom nader en reageer. Deernis sê, "Ek sal nie jou pyn ignoreer nie, ek sal nader kom." Deernis is nie passief nie, deernis is aktief. Dit is 'n keuse. Deernis is liefde in aksie. Al kos dit tyd, al veroorsaak dit ongerief, al moet ek my trots in my sak steek. When we step towards people with compassion, we are carrying God into the situation. Lukas 15 vers 20 sê: "En hy het opgestaan en na sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen." Ons is soms hard op mekaar. Ons is hard op mekaar. Ons oordeel maklik. Ons skinder maklik. Ons praat agter mekaar se rug. Die verskil is dat deernis lei na genade en vergifnis. Compassion leads to mercy. We show mercy to the people who do not deserve it, and we are quick to forgive. Lukas 6:36 sê, "So be merciful, sympathetic, tender, responsive and compassionate, even as your Father is all these things." Compassion expresses itself powerfully through mercy. Compassion is more than a feeling. Compassion is a force that moves God's heart towards people in need. Mercy is choosing to respond with kindness. Die keuse is joune. Of jy kan terugbeklei of jy kan genade wys. With grace, forgiveness, even when there is no reason to do it. Die ware toets van deernis kom wanneer ons te doen kry met mense wie ons seer gemaak het. Die wie ons te nagekom het, die wie ons verwerp het, die wie ons beledig het, is juis die wie compassion nodig het. Dit is hier waar God se natuur in ons uitstaan in kontras met wat 'n mens sou verwag. Jesus se deernis het nie gekom deur hoe mense hom behandel het nie. Jesus se deernis het uit hom uitgevloei weens sy karakter. Dit is wie hy is. Sy deernis het 'n weg gebaan vir genade. Soos die Here se teenwoordigheid ons vorm, reageer ons nie meer uit emosies of selfbehoud nie. Ons reageer uit God se hart uit. Al word ons emosies seer gemaak, maak sy teenwoordigheid in ons lewens dit moontlik om met deernis te reageer. Compassion, my brother and sister, is expressed through kindness and mercy, even if it is not deserved. You see that mercy will choose grace over offense. Mercy will choose forgiveness over bitterness. Mercy will choose love over judgment. Mercy will see people through the eyes of God. He sees the hurt. He sees the broken. He sees the childhood. He sees the whole picture. Met deernis herken ons dat ons nie perfek is nie en ook nie die ander mense om ons nie. Maar met deernis sien ons mense wie genesing nodig het, wie restaurasie nodig het, wie ontmoeting met God nodig het, wie net liefde nodig het. Compassion removes harshness and creates a space for God's love to flow. Compassion is quick to forgive. Forgiveness is not weakness. Moenie dink dat om iemand te vergewe wys swakheid nie. Forgiveness is not weakness. Forgiveness is evidence of God's strength working within us. Forgiveness does not excuse wrong behavior, but it releases ourselves from being bound to it. As jy nie vergewe nie, is jy vasgevang in daai omstandighede. Deernis herstel verhoudings. Aanstoot bou mure tussen mense. Deernis bou brûe. Efesiërs 4:32 sê die volgende: "And become useful and helpful and kind to one another, tender-hearted, compassionate, understanding, loving-hearted, forgiving one another readily and freely as God in Christ forgave you." C.S. Lewis sê die volgende. Hy sê, "To be a Christian means to forgive the inexcusable. To be a Christian means to forgive the inexcusable because God has forgiven the inexcusable in us." As I said, compassion is not passive. Compassion leads to a reaction. Compassion is love that takes shape, that becomes visible, that responds. Is God's love only touching our hearts? Or is His love flowing through us? If we see a need and we have the means to help and we do not help, we are not allowing God's love to flow through us. Hosting the presence of God, my brother and sister, means that His compassion does not stop with us, it flows through us. We are not only the receiver of His love, we are the conduit of His love. We are the passage of His love. Deernis maak liefde wat onsigbaar is, sigbaar. Met God se teenwoordigheid word ons lewens 'n verlenging van Hom. Ons word sy hande en sy voete. Ons word sy stem en sy hart op die aarde. Deernis vra die vraag: Hoe kan ons help? Hoe kan ons dien? Hoe kan ons gee? Wat kan ons nou doen? Deernis wag nie. Deernis oor-analiseer nie. Deernis wag nie vir perfekte omstandighede nie. An opportunity to show compassion may only be something small. It may be a word of encouragement, a ear that listens, an act of kindness. It may seem small to us, but in God's hands they become powerful expressions of His presence to the person that is in need. James 2 verse 17 says, "So also faith, if it does not have works," deeds and actions of obedience to back it up, "by itself is destitute of power, inoperative, it is dead." Net so ook is die geloof, as dit geen werk het nie, in selfsug dood. Deernis, my boetie en sussie, is nie iets wat ons doen nie, dit is ietsie wat ons word. Deernis is 'n bewys van wie ons besig is om te word, soos ons verander na die beeld van ons Here. When we host the presence of God, He does not simply touch our emotions or influence our behavior for a moment. He transforms our nature from the inside outwards. The goal of Christian life is to be Christ-like. Christ has been formed in us so that our life reflects His nature in every situation. Of dit siekte was, sonde was, gebrokenheid was, selfs die skare wie nie kos gehad het nie, het Jesus deernis aan bewys. Deernis is nie ietsie wat ons aan of afskakel nie. Deernis vloei uit 'n hart wat die teenwoordigheid van die Heilige Gees huisves. Soos ons tyd in die woord spandeer, in gebed en aanbidding en in oorgawe, begin ons verander en die mense om ons begin dit raak sien. Waar ons maklik geïrriteerd geword het, begin ons geduldig wees. Waar ons altyd vinnig was om te oordeel, om te probeer ons om te verstaan wat tot die situasie gelei het. Al begin dit net met 'n klein verandering, is dit tekens dat die Here se teenwoordigheid besig is om in ons te werk en om ons te verander. On the cross, Jesus could ask Father to forgive them, for he had compassion on those who did not know what they were doing. He showed compassion towards those who rejected him and who were busy killing him. John Wimber sê die volgende, hy sê, "The more you become like Jesus, the more compassion will define your life." The more you become like Jesus, the more compassion will define your life. Deernis kom nie deur menslike inspanning nie. Dit word deur die Heilige Gees gedryf. Deernis wat gedryf word deur die Heilige Gees is goddelik, dit is konstant en dit is bo ons menslike natuur. Deernis kan nie nagemaak word nie. Deernis ontwikkel soos ons aan die Heilige Gees oorgee. The more we remain in God's presence, the more His nature is formed in us and compassion becomes effortless. Compassion of the Holy Spirit will enable us to love difficult people, to forgive deep wounds, to show kindness under pressure, to remain gentle in conflict. Compassion allows us to love beyond our human limits. Matthew 14:14 says, "When he went ashore and saw a great throng of people, he had compassion, pity and deep sympathy for them and cured their sick." En toe Jesus uitgaan, het hy 'n groot skare gesien en innig jammer vir hulle gevoel en hy het hulle siekes gesond gemaak. Ek wil begin om af te sluit. Compassion is more than a feeling. Jesus did not minister out of duty or pressure or obligation. He was driven by compassion, by need, by hurt, by seeing people suffer. When we host the presence of God, we are called to carry both His heart and we are carriers of His power. Jesus' miracles were found in compassion. Deernis vir 'n persoon is die draer van 'n boodskap. Deernis maak die persoon se hart oop en ontvanklik. Deernis vorm 'n veilige plek vir 'n ontmoeting, 'n genesing, 'n wonderwerk. Wanneer mense geliefd voel, wanneer hulle veilig voel, dan word deernis ervaar, dan begin hulle hulle harte oopmaak om te kan ontvang. We may not always have the right words, my brother and sister. We may not always have the answers, but we can always show compassion. Compassion by itself becomes a doorway for God's presence. When we pray from a place of compassion, our words carry weight as they are filled with love and not just language. Heidi Baker sê die volgende. Hy sê, "Compassion is the bridge between God's heart and human need." Compassion is the bridge between God's heart and human need. Compassion is a carrier of God's power. Amen. Amen. Kom ons bid net saam. Father, we pray that you move our hearts with compassion. As your heart is moved. Lord, use us as a vessel of your love. Let your presence flow through us, touching others as we show them undeserved compassion and mercy. Dankie, Here. Dankie, gebruik ons as instrumente in U hand. Is my gebed in die wonderlike naam van Koning Jesus. Amen en amen. Baie baie dankie.